Elkeen van ons is eintlik 'n skat of soos hy agter my treasures. Ons is op die eiland Korfu en dit is met waardering wat 'n mens kyk in hierdie ou deel van die stad. Natuurlik is daar 'n moderne deel ook. Maar die behoefte aan waardering, aan erkenning is by elkeen van ons. Dis deel van die hiërargie van behoeftes wat die sielkundige Abraham Maslow ingebou het in sy piramide van behoeftes. Maar sommige mense kan natuurlik verslaaf raak ook aan erkenning. Hulle noem dit approval addiction, dat jy nie goed genoeg voel oor jouself nie, so soek voortdurend erkenning. Maar jy moet onthou, daar is net een jy. Paulus skryf vir sy gemeente, of die gemeente van Korinte, skryf in 1 Korintiërs 3 vers 5: Elkeen doen die werk soos die Here dit vir hom gegee het. En hier's massas winkeltjies en elkeen is uniek, net soos die in hierdie straatjie hier. En elkeen moet hulle eie unieke identiteit behou, en want dit is wat hulle kans gee in die lewe. Dit is wat hulle stempel mee afdruk in die lewe. Dis waarmee hulle impak het in die lewe. En dit geld vir ons dieselfde. So verander jou woord van impossible na I'm possible, want daar is net een jy en jy's uniek. Jy's die skat van God. Leef geïnspireerd.